Kloekvarkie gaan skool toe. Kloekvarkie het al hoe groter geword. Hy was al die pad beskut onder sy moeder hen se vlerk. Maar helaas, later het hy groter as moeder hen geword. Hy kon nie meer onder haar vlerk inpas soos vroeër nie. So het dit tyd geword om bietjie skool toe te gaan. Gelukkig vir Kloekvarkie kan moeder hen vereers saam gaan kleuterskool toe terwyl hy klein is. Een koue wintersoggend is moeder hen en Kloekvarkie toe by die huis uit op pad skool toe. Dit het die vorige nag gesneeu. Hulle stap deur die korreltjie sneeu wat so teen die laat winter geval het. Vandag ry hulle met die bus. Maar kyk dan net hoe koud dit is. Daar is yskristalle teen die bushalte se vensters. Dit maak sommer sulke fyn blaartjies. Hulle gaan sit heel agter in die bus toe dit daar stop. En na 'n lekker rit, soms lekker vinnig om die draaie, kom hulle by die busstop naby aan die skool aan. Hulle stap oor die bruggie met die agtervoetpaadjies langs verby die besighede. Daar is die skool daar voor met die kleurvolle letters in sy naam. Öppna förskola, die ope kleuterskool in Swede. Kloekvarkie druk die knop en swoesh, swaai die deur oop. Skoene uit, baadjies uit en dan gaan verdwyn Kloekvarkie tussen al die speelgoed. Kloekvarkie en moeder hen het boekies gelees, gesing, met klei gespeel, geverf, gedans en kossies geëet. Die juffrou tannies was ook baie vriendelik. Mens voel sommer baie welkom. Toe die tyd verby is, sê hulle dankie vir die dag met tak vir die dag. Hulle stap weer busstop toe. Maar omdat die bus eers 'n halfuur later sou aankom, drentel hulle soontoe. Eers sit Kloekvarkie op die gevriesde bankie. Dan loop hy deur die sneeu. Hy loer na die geëiste dammetjie en trap op die sneeubal. Aha, daar's 'n sneeubergbal. Hy klouter vinnig op met moeder hen wat versigtig van onder af staan en kyk. Kraak! Oh, daar breek die bal. Kloekvarkie val in die sneeu. Maar sonder 'n mis, serp, stewels, handskoene en 'n sneeupak kry hy dadelik bitterkoud. Alles is gevries. Kloekvarkie gaan aan die huil. Gelukkig is dokter Trappertjie oproep. Hy kom vinnig aan van sy spreekkamer af. Hy het sy splinternuwe dokterstassie saamgebring. Hy haal sy stetoskoop uit. Hy luister aandagtig. Toef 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 toef. Ou Kloekvarkie se hartjie klop vinnig van die skrik, maar hy mekeer darm nie veel nie. Kort voor lank is Kloekvarkie weer regop en speel wegkruipertjie saam met sy mamma. Toe die bus aankom, klim hulle vinnig op. Sjoe, die vloer is nat van al die sneeuskoene wat hier trap. Kloekvarkie en moeder hen sit weer heel agter. Hierdie blou banke sit baie lekker. En net voor Kloekvarkie se oë wil toeval na 'n lekker dag, kom die bus by hul busstop aan. Hulle waai vir die busbestuurder voor hulle afklim. Hy glimlag. Hierna gaan die deur toe. Die bus ry verder en hulle gaan huis toe. Hulle sal weer skool toe gaan met die bus, want dit was 'n aangename belewenis. Dit was lekker om saam met mamma te speel, die tannies te ontmoet, bus te ry en dankie tog vir dokter Trappertjie wat kom help het.